Broer en suster, ons lees vanmôre saam in die Psalms. Ek weet nie of dit my ding is wat so klap nie. Is dit myne wat so klap? OK. Ons lees Psalm 136. Ja. Ons lees die hele gedeelte saam. Kom ons, voor ons saam lees, kom ons bid saam. Here, dankie Here dat ons in hierdie oggend kan kom stil word by U, ons Here, ons God. Dankie Here dat U ons liefhet, dat ons daarvan verseker kan wees, en dat ons ook so in hierdie oggend, Here, in afhanklikheid van U, U woord kan oopmaak. Ons kom bid, Here, kom vra U, breek U woord vir ons oop. Help ons, Here, om dit ter harte te neem, maar om dit ook uit te leef in hierdie wêreld. Amen. Ons lees saam Psalm 136 vanaf vers 1. Loof die Here, want hy is goed, aan sy liefde is daar geen einde nie. Loof die oppermagtige God, aan sy liefde is daar geen einde nie. Loof die magtigste van alle maghebbers, aan sy liefde is daar geen einde nie. Hy het magtige dade gedoen, hy alleen, aan sy liefde is daar geen einde nie. Hy het die hemel met soveel insig gemaak, aan sy liefde is daar geen einde nie. Hy het die aarde op die waters gevestig, aan sy liefde is daar geen einde nie. Hy het die groot hemelligte gemaak, aan sy liefde is daar geen einde nie. Die son om te heers oor die dag, aan sy liefde is daar geen einde nie. Die maan en die sterre om te heers oor die nag, aan sy liefde is daar geen einde nie. Hy het die Egiptenaars getref met die dood van hulle eersgeborenes, aan sy liefde is daar geen einde nie. Die Israel onder hulle uitgelei, aan sy liefde is daar geen einde nie. Met sy groot mag en krag, aan sy liefde is daar geen einde nie. Hy het die Rietsee in die twee gekloof, aan sy liefde is daar geen einde nie. En Israel daardeur laat trek, aan sy liefde is daar geen einde nie. Maar die Farao met sy leermag in die Rietsee gestort, aan sy liefde is daar geen einde nie. Hy het sy volk deur die woestyn laat trek, aan sy liefde is daar geen einde nie. Hy het die groot konings oorwin, aan sy liefde is daar geen einde nie. Magtige konings laat sneuwel, aan sy liefde is daar geen einde nie. Koning Sion van die Amorite, aan sy liefde is daar geen einde nie. Koning Og van Basan, aan sy liefde is daar geen einde nie. Hy het hulle land as geskenk gegee, aan sy liefde is daar geen einde nie. As geskenk aan Israel sy dienaar, aan sy liefde is daar geen einde nie. Hy het aan ons gedink in ons vernedering, aan sy liefde is daar geen einde nie. En ons uit die mag van ons teenstanders bevry, aan sy liefde is daar geen einde nie. Hy gee voedsel aan al wat lewe, aan sy liefde is daar geen einde nie. Loof die God van die hemel, aan sy liefde is daar geen einde nie. Tot sover ons skriflesing. Broer en suster, as ons na die gedeelte kyk, wat opmerklik is na elke sinnetjie, na elke gedeeltetjie, na elke vers, is dit die refrein, aan sy liefde is daar geen einde nie. Die teenwoordigheid van God, die ou vertaling praat van die goedendierendheid van die Here. Aan die goedendierendheid van die Here is daar geen einde nie. Dis tot in ewigheid. As ek dink aan die gedeelte, As julle nou kyk na die prentjies, die van die kinders wat hier is, weet wat is hierdie? Wie wil probeer? Ek gee ons 'n bietjie ons ouderdom weg, nê. Nee. Wie weet wat is hierdie? Jan? Dis skyfies. Ek weet nie of jy dit kan onthou nie. Ek onthou toe ek klein kindertjies was, het my ouma op 'n stadium vir ons gevat. Dit was gewoonlik op 'n Vrydag aand. Dan het ons skyfies gekyk so teen die muur. En dan het hulle nou van oom en tannie die en daai gepraat wat jare terug geleef het en wat hulle altyd gesoen het. En dis daai verhale wat altyd vertel word as hierdie skyfies so gewys word. Verhale van onthou, verhale van herinnerings, stories wat eintlik gedeel word. En so lees ons eintlik hierdie Psalm ook, amper soos 'n skyfie projektor waar hy begin en dan druk jy die klik, aan sy liefde is daar geen einde nie. Dan is hier die volgende skyfie wat wys, klik, aan sy liefde is daar geen einde nie. En so gaan jy deur die skyfies, 'n verhaal van God wat besig is, wat op pad is met sy volk. 'n Verhaal wat iets kom sê van God wat goed is. Die Here wat in sy genade en sy grootheid by 'n volk teenwoordig is, wat hom eintlik in baie situasies vergeet. As ons dink oor waar hierdie Psalm gebruik is, veral in twee groot gedeeltes, lees ons dit in Kronieke, waar Dawid die ark weer in Jerusalem inbring, in Kronieke 16, maar ook so 'n bietjie verder in Esra, met die inhuldiging van die tempel, weer hierdie woorde, 'n lofprysingsoproep aan die liefde van die Here, is daar nie einde nie. Ons raak bewus van God se grootheid, van sy genade. En as ons deur hierdie Psalm gaan, sien ons juis hoe die Here vir hierdie volk kom sê, kom herinner, maar onthou, julle is nie alleen nie. Maar onthou, kyk die pad wat ek met julle gestap het. Volk Israel, julle is daar. Ek is by julle. Daar is niemand wat hierdie getuienis kan namaak nie. Dis die versekering wat ons hier lees. As ons vanaf vers 7 tot 9 kyk, word daar verwys na die maak van die son, die skepping wat tot stand gekom het. God wat groter is, God wat meer is as enige iets, enige ander God wat aanbid kan word, wat aanbid is in die tyd. God het dit gemaak. Groter, meer. En daarom juis die oproep om die Here te aanbid, want hy is die enigste Here. Hy is die God wat alles begin. En dan vanaf vers 10 af gaan die Psalm terug na die verhaal van Israel. Van die begin af. Sulke kort skyfie reekse wat gewys word van God wat teenwoordig is. God wat met sy volk op pad is. En dan stop dit by vers 25 en 26. Wat lees, hy gee voedsel aan al wat lewe. Aan sy liefde is daar geen einde nie. Loof die God van die hemel. Aan sy liefde is daar geen einde nie. Met hierdie woorde blaai ons vorentoe na Matteus, na die bergrede waar Jesus vir die volgelinge kom sê, maar kyk na die wilde voëls, hulle saai nie en hulle oes nie. Hulle maak nie en skure by mekaar nie. Julle hemelse Vader sorg vir hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie? Die Israeliete sou uit hierdie Psalm die belewenis kon kry en het dit beslis ook gekry dat God se troue liefde deurstaan die moeilikhede, dit deurstaan die toets van tyd. Dit verander nie. Dit bly eintlik altyd dieselfde. God se liefde regdeur, eg, wat hy my en jou roep, wat vir my en jou sê, reg deur die geskiedenis, hy is by ons teenwoordig. En die goedertierenheid van die Here hou tot in ewigheid. Dan hore, ek en jy kan altyd daarop staat maak. As jy nou gekyk het na die prentjie, julle aan die begin en die Hebreëse woorde of die lettertjies sien geset. En dit beteken juis, maar dit is die troue liefde van God, die goedertierenheid van die Here, wat 26 keer herhaal word met elke vers. En in ons lewe, juis die besef dat God bo alles is. Dat hierdie Here die enigste Here is. Dat hierdie God groot wonders laat plaasvind. Ons lees net in die vorige Psalm, Psalm 135, oor die pla. Ons lees in hierdie Psalm weer van die pla wat die eersgeborenes vat. Daar is ook ekstra klem op die Rietsee wat in twee gekloof word. Die grootheid van God. En tussen hierdie belydenis, tussen hierdie getuienisse, 'n belydenis wat ons aanmoedig, ook in ons tyd, om te sê, maar is ons regtig bewus dat God se liefde tot in ewigheid is? Dat daar geen einde aan God se liefde vir ons is nie. Ons lees dit, ons sien dit as Nuwe Testamentiese gelowiges in die Seun wat gestuur is, Christus, ter wille van my en jou. Mag ek en jy, broer en suster, dit uitleef. Mag ons bewus wees van God wat vir ons kom sê, maar eintlik kom uitnooi om by hom te kom sit. Uitnooi om te kom sien wat hy in hierdie wêreld ook vir my en vir jou doen. As ons dink oor die situasie in ons land, as ons dink oor alles wat ons as verkeerd, as moeilikhede kan opnoem, mag ons saam met Habakuk Psalm 135, Romeine 8 getuig aan God se liefde is daar nie einde nie. Hy hou my en jou vas ten spyte van die situasie. Mag ons ook nader tot hierdie God. Mag ons ook vir die Here kom vra, maar Here, daar waar ons is, daar waar ons hierdie moeilikhede beleef, lei ons, stuur ons en rig ons. Kom ons sluit die oë en bid ons saam. Here, dankie Here dat ons in hierdie oggend kan kom stil word. Here, met diep dankbaarheid oor wat U in ons lewe kom doen. Dankie Here dat U ten spyte van ons eie moeilikhede ons nie los nie. Here, so baie keer val ons eie fokus op ons probleme. So baie keer voel dit of ons probleme ons gaan oorweldig. Dankie Here dat U ons roep. Dat U Here vir ons kom sê, maar aan U liefde is daar nie 'n einde nie. U is by ons teenwoordig. Mag ons Here dit vashou, mag ons Here deur dit aangespoor word om te volhard. Om by U ons bemoediging, ons troos, ons krag te kom soek. Ons kom vra Here daarvoor in U naam. Amen.